Hallo julle, ek wil vandag vir julle graag Laat die Hele Aarde Juig wys van Retief Burger, dink is op die oorgegee CD. Hy is in G, tempo 138 en ja, het is 'n lekker lead en rhythm gitaar stuk om te leer. So ek gaan julle graag wys wat ek doen. Heel belangrikste is daai intro stuk tot het uit delay. Ek kies 'n simple digital delay, eenvoudige digital, want ek wil nie hy moet vervorm met elke opeenvolgende repeat nie. Ek wil graag hê hy moet elke keer duidelik uitkom. Dan kies ek ook sy mix 50%, wat beteken daar's net soveel delay as wat daar hoofsignal is. So ander woorde, as ek nou een noot speel, gaan daar eerste delay net so hard wees soos daar eerste een wat ingegaan het. En dan het ek 'n feedback van 60%, wat beteken die volgende repeat gaan 60% sagter wees, of 60% volume hê van die eerste repeat. So dan klink hy so. Dit sal agterkom, ek het geen metronoom in die agtergrond nie. Wat lekker is van hierdie dotted uit galloping repeats is dit dien ook as 'n metronoom. So jy hoor jouself as jy van tempo afgaan. So as ek nou probeer, is amper onmoontlik vir my om dit reg te kry, maar so daar kan julle hoor, hy raak bietjie messy as ek kom. Ja, hy guide jouself in die noot in. Julle moet 'n bietjie gaan oefen. Hy is eintlik baie eenvoudig. As ek die delay afsit gou, dan klink hy eintlik super eenvoudig. Dan is dit hierdie G, B, A, C, B, naar die G toe, dan baie palm muted. Jy kan maar rondspeel hierso, pick up hier op die bridge kant om lekker punchy te kry. As jy single coil het, kies eenetjie wat lekker twangy is en dan met die delay saam klink hy so. Volgende deel is die verse. Verse is die volgende deel. Chords is eenvoudig as G, C, E minor, as dit C. So, Jesus, U alleen is waardig, U alleen kom toe, U alle krag van die majesteit. Maar dan het hy hierdie lekker arpeggiated tipe dit, en dan speel ek partykeer hierdie so maar. Lekker arpeggios, lekker crunch, en dan wat die lead guitarist doen op hierdie laaste C, dan speel hy so dit is hierdie C op die 5de fret, 3de snaar, F kruis se fret op die 2de snaar, hierso is B op die 2de snaar, 12de fret. So op net vir al die snaar
as jy sê, dan doen hy dit 2 keer vir die verse en dan so die pre-chorus en ek sal hom in 'n volgende section doen. Goed, pre-chorus is net na daai harmonics. En hy het ook 'n lekker riff. Ek dink wat hierso sal die lead en rhythm weer split. Ja, net weer terug by die verse gou vinnig. Die lead gitaar speel daai in die agtergrond ook, maar level is baie laag. Nie net dinamika nie, hy is letterlik sagter gedraai. So die klankman gaan daarso moet help. Terug by die pre-chorus. Hy slide hierso van die C op die 8ste, 10de fret, ekskuus, 10de fret oor na die D toe. Dan is dit weer G, dan hier op die E. So hy slide hier van die A af, E, so saam. Ek sal graag wil hê die lead guitars moet dit doen, want hy gaan nou op en dan gaan hy, jy sal nou sien wat speel in die chorus. So, daai laaste stukkie is dieselfde as die eerste stuk, behalwe hy gaan nou van die E, gaan na die G toe, en dan die D. Goed, chorus is dan, as jy nou van hier bo af is op die D, gaan hy speel hierdie stuk, so. Basies met dieselfde, ek is presies dieselfde tone as met die intro, maar ek speel hom bietjie meer aggressively, so dan kom daai overdrive bietjie meer deur, so dit klink soos 'n volle gitaar, niks verander in die tone nie, net verander in hoe ek speel. So hy speel. My middelvinger daar en dan speel ek hom so. Elke nacht. So, net weer 'n keer. Dus speel hier C, B. You're in the sea. Dat is weer intro toe. So, elke nacht. Elke nacht. Die rhythmgitaar sal basies lekker groot vol power chord speel, lekker grungy, en dit is dit vir die chorus. Goed, na die laaste chorus voor die bridge gaan hy weer instrumental toe en vanuit die instrumental gaan die lead gitaar so. So hy gaan net daar dit is letterlik dezelfde melodie, A. So jy hou net daar energie. Slaai terug na die G toe. Jy doen nie 'n piek weer terug na die G toe nie en dan is hy basies uit vir die res van die bridge.
tot waar hy weer begin opbou. Na by elke name, dan gaan jy weer op die A. So hy gaan net die A. Met Here doen nie. Dan bol hy. En dan gaan hy weer terug na die gewone chorus piece toe. So dit is dit. Dis die preach, chorus, pre-chorus, in-verses, en hulle parts. So laat weet my asseblief wat julle dink. Het dit gehelp, wat julle graag meer wou sien. En ja, blessings vir julle.